Watter boek volgende? Medisyne man staan nou einde se kant toe en liewe luistermaats, ek is heeltemal onseker oor wat om volgende te lees. Ek het so 5 boeke wat ek geïdentifiseer het en toe het ek gewonder of julle my asseblief sal help besluit tussen die 5 hoe om hulle volgende te lees. Die eerste boek is Liefde en konflik op Verdwaal. Dit is 2 jaar na Verdwaalpad na die Liefde en Romein van Timbewati wat reeds op die bladsy is of op die YouTube kanaal is. Nou 2 jaar later aanvaar Natalie 'n pos op Verdwaal. Daar ontmoet sy Derek de Vos, dis natuurlijk Frankie Sebouti, een van die veldwagters en Derek is 'n geswore alleenloper. Sy sien ook dat die bos nie net sorg vir idilliese vakansies nie. Renosters, olifante en leeuws word makkelijk die prooi van stroopers. Het hierdie harde lewe vir Derek te sinies gemaak om homself oop te maak vir die liefde. Nou hierdie boek is ongelukkig so dat daar so hier en daar 'n grafiese toneel van stropery en mensvreter leeuws beskryf word. Dit is my passie, maar dit is nie almal se passie om oor leeuws te lees. Nee, so, dit is Liefde en konflik op Verdwaal, die eerste keuse. Die tweede ene is Rosevrou. Dit is Vrou in die Roosbedding, dit is aanvankelijk deur Lapa uitgegee. Daar is so bietjie van 'n ampere bonatuurlike richting waar in die boek mik. Lapa het nie baie daarvan gehou nie, maar ek is ook baie lief vir die bonatuurlike. So, Rosevrou is ons keuse nommer 2. Niekie word nie hartlik ontvang by die Depree Lodge suid van die Kreerwildtuin nie. Ene meneer Blignout het 'n man verwag om die tuine te kom uitlê. Niekie koop 'n huis skuins oor kan die lodge en kom gou agter dat daar 'n onwelkome gas dwaal. Nou hierdie is 'n bietjie meer tipies van 'n liefdesverhaal. So as jy 'n vrou in die Roosbedding wil hoor, dis keuse nommer 2. Keuse nummer 3 is 'n spookstorie, Vuur van Verlange. Daleen Gerber haat prokureurs. Haar gewese man was een. Sy haat ook die Engelse, nadat sy 'n joernaal van 'n boernooi in 'n spelonk op die plaas ontdek het. Thomas Smith is beide. Hy is 'n prokureur en hy is 'n Engelsman. Maar hy is moontlik die enigste een wat kan help om haar uit die tronk te hou na 'n baie dom besluit wat sy geneem het. So dit is Vuur van Verlange. Die vierde boek wat ons kan kies is Stryd om Bateleur. Roo Els het nooit haar biologiese ma ontmoet nie. Nou erf sy kastige lodge van haar in Marloth Park. Roo moet bloot vir 3 maande daar gaan woon, so eenvoudig soos dit. Maar niemand het haar gewaarsku dat daar kompetisie gaan wees nie. 'N verskrikkelike aantreklike vent wat glo die plek behoort aan hom. En dan die laaste een is Skaakspel van die Liefde. Nadia Joubert is bly om uit die stad weg te kom na haar egskeiding. Op Inkwelala suid van die Wildtuin gaan sy rotstekeninge opteken en help met die opgradering van 'n rotdawelkampie. Die plan is nie om 'n speelbal tussen professor Jelissa de Almeida en Davie Malan en sy veel jonger neefie Frik Malan te word nie. Om verlief te raak op een van die manne is ook nie deel van haar toekomsplanne nie. En dan is daar boonop gerugte van 'n mitiese figuur wat vreesend bewing by almal in die omgewing inboezem. Nou goed, kom ons sê gou weer net die name, so help my asseblief om te besluit daaroor. Die eerste enetjie is Liefde en konflik op Verdwaal. Nommer 1, Liefde en konflik op Verdwaal. Nommer 2, Rosevrou of Vrou in die Roosbedding, aanvanklik uitgegee deur Lapa. Nommer 3 is Vuur van Verlange. Nommer 5 is Stryd om 4 is Stryd om te bat om Bateleur. En nommer 5 is Skaakspel van die Liefde. So gaan julle my asseblief help om te besluit watter boek om volgende te lees. En baie dankie as julle dit doen.